Die Nissan Hluhluwe 400, voorheen bekend as die Sugar Belt 400, is sy traditionele tuiste buite Pietermaritzburg kwyt, maar het 'n heenkome gevind in die noorde van Natal. Hannes Reyneke was daar. Na 'n bewolkte begin Vrydag het die son gister sy verskyning gemaak en die jaars het mekaar opgekuil. Alfie Cox en Abed het sy best probeer om sy spanmaat Evan Hutchinson verby te steek sonder welslaa, totdat 'n papband Hutchinson se wedren versier het. Terwyl hy en sy navigator die band vervang het, het 7 teenstanders verbygejaag. Nie Hutchinson of Cox kon die wedren voltooi nie en die algehele wenners was pa en seun, Nick en Ryan Harper, ook in Abed. Die afdeling vir omgeboude produksievoertuie het vir groot opwinding gesorg en van meet af het Bevan Berthold in 'n Toyota die kampioene Hannes Grobler en François Jordan in hul Nissan Navara opgekuil. Berthold moes tou opgooi en Grobler kon die wedren wen na 'n bietjie drama. Die Nissan is op 3 wiele oor die wenstreep. Ons het dan 'n bietjie geluk aan ons kant gehad. Het was gelukkig net so 6 kilo's van die einde af. En die bakkie kon het deurtrek na die einde toe. Die volgende wedren in die reeks is aanstaande maand by Sun City. Hannes Reyneke, SAIK News, Hluhluwe.